28 Mei. Ons streef volmaaktheid na. Ons moet heilig wees soos Christus heilig is. Wees heilig, want ek is heilig. 1 Petrus 1 vers 16. Met ons beperkte krag moet ons binne ons sfeer net so heilig wees soos God binne syne. God verwag dat ons ons karakters volgens die patroon moet bou wat voor ons is. Ons moet steen op steen pak, bevalligheid by bevalligheid voeg, ons swakhede ontdek en hulle volgens die voorskrif verbeter. Wanneer daar in die muur van 'n paleis 'n bars voorkom, weet ons dat daar met die gebou fout is. Barste verskyn dikwels in ons karaktergeboue. Tensy daardie swakhede herstel word, sal die huis val wanneer die storm van beproewing kom. God gee ons die krag, die denkvermoë, die tyd sodat ons karakters kan bou waarop hy die stempel van sy goedkeuring kan druk. Hy begeer dat elke kind van hom 'n edel karakter moet bou deur rein edeldade te doen sodat hy uiteindelik 'n eweredige gebou, 'n mooi tempel wat deur God en mens vereer word, kan aanbied. Ons moet ons karakters op Christus bou. Hy is die vaste fondament, 'n onbeweeglike fondament. Die storm van versoeking en beproewing kan die gebou nie beweeg wat aan die ewige rots vasgenaal is nie. Hy wat 'n mooi gebou vir die Here wil word, moet al die vermoëns van sy wese verbeter. Dit is net deur die regte gebruik van die talente dat die karakter ewerediglik ontwikkel kan word. So bring ons na die fondament dinge wat in die woord goud en silwer en kosbare stene genoem word. Boustowwe wat die toets van God se reinigende vuur sal weerstaan. Heiligheid is algehele oorgawe van die wil aan God. Dit is om van elke woord te leef wat uit die mond van die Here uitgaan. Dit is om die wil van ons hemelse Vader te doen. Dit is om sowel in beproewing en in duisternis as in die lig op God te vertrou. Dit is om in geloof te wandel waar ons nie kan sien nie. Dit is om onvoorwaardelik op God te vertrou en in sy liefde te berus.